Hallo Matrieks, welkom by Matriek Vraag Maandag. Hierdie is episode 3. Laasweek het ons gekyk na vraag 2 van die Gauteng departementele voorbereidende eksamen. Dit was nou September 2015 se vraestel. Waar ons bietjie kyk na rye en reekse. Vandag kyk ons na vraag 3 wat nou nog steeds rye en reekse is, maar hierdie gaan nou spesifiek oor die sigma notasie. En dan is daar sommer 'n interessante vraagie wat ek raak geloop het deur die week wat ek ook net met julle wil deel. Hierdie is nie so lank vraag nie. So kyk tot aan die einde, dan sien jy sommer 'n lekker interessante snaakse meetkundige rye en reekse vraagie. Reg. So hierso is nou hulle gee vir my gegee sigma van k vanaf 1 tot n van tk is gelyk aan n kwadraat plus 4n, waar tk die algemene term van 'n ry is. Reg. Nou as jy hierdie nou kyk, wees nou net versigtig, hierdie tk wat nou hier staan, wat hulle nou nie 'n formule voorgee nie, is my algemene term. Hierdie is nie die algemene term wat nou 'n kwadratiese term is. Jy hoef nou nie die som van 'n kwadratiese term te gaan bepaal nie. Hierdie is my tk wat nou 'n meetkundige of 'n rekenkundige of wat ook al se ry kan wees. Ek weet nou nie, maar as ek die som van al my algemene term wat ook al daai is vat, my antwoord is hierdie. Reg, so hulle gee basies 'n formule om Sn te gaan bereken vir wat n kwadraat plus 4n is vir enige spesifieke n-waarde. So hierdie is die som van se antwoordwaarde wat daai formule is. Reg, want die som van tk, hierdie hele ouetjie, is gelyk aan daai. So hierdie is my som. Reg. Nou sê hulle by 3.1 bereken die som van k gelyk aan 1 tot by 250 van hierdie term tk. So nou sien jy hierdie lyk presies soos daai, behalwe dat n nou 250 is. So ek gaan maak nou maar net my n 250, maak my n 250, dis regtig al wat ek gaan doen, dis so eenvoudig. En dan gebruik ek my sakrekenaar, ek het 250 kwadraat, ek gaan die sakrekenaar so probeer hou dat jy kan sien, plus 4 maal 250 is gelyk aan, en dis 63500. Reg? Ok, dis nou redelik maklik. Vraag 3.2 sê hulle, bereken term 100. Term 100, reg. Nou ek het 'n formule om die som van te bereken en nie om die terme te bereken nie. Ek het nie daai formule nie. Maar wat jy wel kan doen is ek kan die som van 100 terme gaan bereken deur hierdie formule 100 in te stel. Kwadraat plus 4 maal 100 en 100 kwadraat plus 4 maal 100 kwadraat plus 4 maal 100 gee vir my 10.400 en dan kan ek ook die som van 99 terme gaan bepaal. So 99 kwadraat plus 4 maal 99 is 10.197. Dan trek ek maar net hierdie van mekaar af. Want wat ek nou basies, ek soek die 100ste term, maar as ek nou die som van 99 terme het, en ek het die som van 100 terme, wat het gebeur van 99 terme by mekaar tel tot by 100 terme? Ek het term 100 bygetel, om tot by 100 terme by te tel. So wat ek van daar af bygetel het om dit te kry, is die 100ste term, as dit nou vir jou sin maak. So om term 100 te gaan bereken, kan ek maar net gaan vat 10.400 en ek trek af 10.197 en dit gee vir my 400 minus 10.197, dit gee vir my 203. Reg. So die 100ste term is 203. En dan vraag 3.3 sê, hoeveel terme van die ry moet opgetel word om die som van 1440 te gee? Reg, nou ek weet my som word gegee
is nou 1440, om die som van 1440 te gee, maar ek weet my som is nou hierdie formule. So ek gaan maar net 1n kwadraat plus 4n gelykstel aan 1440, soos dit, reg. En dan kan jy nou daai ouetjie oorvat, minus 1440. Ok, en nou kan jy hierdie gaan faktoriseer as jy wil. Kom ons kyk net gou-gou. Vat ek nou heel per ongeluk een raak, 'n stel faktore raak wat werk, 40 en 36. Jy kan hierdie gaan faktoriseer, ek wil net gekyk het of gaan 40 dalk daarin, want 40 minus 36 gee vir my 4. Goed, die tekens verskil, die grootste een is positief, reg. So daar het ek hom nou gefaktoriseer. Jy kan dit faktoriseer, maar as jy dalk nou nie so gelukkig is soos wat ek nou was, om nou sommer op die intrapslag die regte ene te gryp nie, dit gaan nou lank vat om die faktore van 1440 te lys, gebruik die kwadratiese formule. Daai n gaan nou wees minus b plus min b kwadraat min 4ac oor 2a. Dit spaar net bietjie tyd om nou hierdie te probeer faktoriseer. Reg, en dan uit hierdie uit kry jy dan n is minus 40 of n is 36 en hierdie is nie 'n geldige, ek gaan soms sê nie van toepassing, so my n is 36, reg. Hierdie is nie 'n geldige termnommer nie, n is mos nou termnommer, so ek gaan nou nie 'n term minus 40 hê nie, maar dan is dit die 36ste term. Ok, goed, kom ons kyk gou-gou, hierdie is nou sommer 'n dingetjie wat ek by een van my kinders gesien het in die week wat nou verby is. En dit was nogals vir my regtig 'n interessante vraagie, ek hou van sulke vragies. Hulle sê gebruik, is 'n baie eenvoudige vraag, maar dis nou net iets wat jy dalk nou raak sien of nie raak sien nie. Gebruik die som tot oneindigheid, wat nou mos nou daai formule is, ek skryf hom sommer hier neer, hulle sê nie dit in die vraag nie, maar hulle sê gebruik die som tot oneindigheid om 0,2 repeterend as 'n breek te skryf. Nou dit is regtig interessant. Want ok, nou hierdie werk mos nou met rye en reekse, nê? So ek wil kyk of kan ek nie dalk 0,2 repeterend skryf as 'n patroon nie, reg? Die som van 'n patroon nie, want ek wil nou die som tot oneindigheid bepaal. Nou hierdie gaan tot 'n oneindigheid aan, 0,22222 gaan so aan, reg? En as ek hierdie nou as 'n patroon skryf, dit is nou waar jy kan dit nou raak sien of nie raak sien nie, dalk sien van julle dit sommer dadelik raak. Hierdie ouetjie is mos nou 2 op 10 en hierdie ouetjie is 2 op 100, 2 op 1000, want dis mos nou die eerste desimaal is mos nou op 10, tweede desimaal is op 100, op 1000. So ek gaan trek hierdie soort van uit as 0,2 plus 0,02 plus 0,002, dan tel ek alles so tot 'n oneindigheid by mekaar, dan kry ek 0,2222222. Goed, so dit is 2 op 10 plus daai 2 op 100 plus 2 op 1000 en dit is daar het ek nou 'n patroontjie, reg? En net om te toets vinnig, jy kan dit met jou sakrekenaar ook doen, maar die tweede term gedeel deur die eerste term is 1 op 10 en die derde term gedeel deur die tweede term is 1 op 10, so ek het inderdaad hier, want hierdie werk mos nou met meetkundige reekse. Ek het inderdaad 'n meetkundige reeks waar my R 1 op 10 is, ek maal die hele tyd met 1 op 10, my A is 2 op 10, en net om seker te maak, voordat jy hierdie formule gebruik, moet jy net kyk dat dit 'n konvergerende reeks is, en 'n ding is mos nou 'n konvergerende reeks as R tussen min 1 en 1 lê, waar wel 1 op 10 lê verseker daarso tussen min 1 en 1, so ek is reg. Dit is 'n konvergerende reeks, dan kan ek hierdie formule gaan gebruik. Ek gaan sommer daai A
op 1 min r so gaan skryf, a gedeel deur 1 min r, net omdat dit nou breuke is, want ek nou nie breuke op breuke op breuke nie, so ek skryf sommer daai formule eerder so, so a is 2 op 10, gedeel deur 1 min 1 op 10, en jy is welkom om jou sakrekenaar sommer daar te gebruik, maar dit is mos nou 2 op 10, daar is 9 op 10, 1 minus 'n tiende, is 9 tiendes, of as ek dit nou deel 9 op 10, dan kan ek ook maal met 10 op 9, en dan kanselleer daar uit. So hierdie is 2 op 9. Reg, so daar het ek nou hierdie formule gebruik om dit is 'n breek 2 op 9 te skryf. Dis nogal so 'n awesome vraag. Reg. Mense, as jy interessante vrae soos die of sommer net iets regtig moeiliks of iets wat jy nie weet hoe of wat nie raakloop, laat kry asseblief vir my daai probleme, dan kyk ek sommer 'n bietjie daarna. En geniet julle week verder. Reg, dankie dat julle saam met my matriekvraag maandag kom doen het. Geniet jou dag.